Weet jy, ek het 'n paar jaar terug het ek 'n vrou ontmoet by 'n winkelsentrum wat betrokke was by Kairos en sy vertel my toe nou 'n bietjie meer van hulle bediening by die tronke en so raak ek toe nou betrokke en ek gaan saam met hierdie hele groep vrouens in by die tronk vir hierdie bediening van die vroue daar. En ek is toe in beheer van die koekiekamer. En weet vooraf was daar geen beplanning gewees regtig van hoeveel koekies moet gebak word onder hierdie klomp vrouens en hoeveel moet ons bymekaar maak en insamel nie. En ek was baie bekommerd oor hoeveel koekies is daar en hoeveel moet ons hê en jonge nog so 'n week voor die tyd wat ons moet ingaan, toe ek baie opgestres want wag, hoeveel moet ons hê? Niemand kan vir my sê nie. Sy sê net deeltyd moenie worry nie, daar sal genoeg koekies wees. En so kom ons toe nou daar en ons kry so 'n klein kantoortjie daar by die gevangenis wat 'n werknemer ingewerk het en ons begin hierdie koekies uitpak. Maar so sê hulle vir ons vooraf ons moet dit nou baie mooi sorteer. Jy weet, al die valste koekies, pleinste koekies moet nou vir Vrydag of vir Donderdag ten minste wees en dan nou so in Vrydag ingaan en dan moet ons nou 'n bietjie begin met die beter koekies wat nou al so hundreds and thousands op het of dalk 'n cherry en hier teen Saterdag moet ons nou al die nog betere koekies hê en dan teen Sondag moet ons nou hierdie toegeplakte koekies hê en die jam skywe en al die regte die smaakste koekies. Jy weet, elke nou en dan kom maar iemand daar van binnekant af en sê maar julle moet bring hierdie koekies, bring nog baie. En dan vat ons nog koekies in. En jy weet as dan nou 'n tea break kom wat hierdie mense in die gevangenis nou doen, die gevangenis self is dat hulle vat sulke vragte vol so in hulle klere, jy weet hierdie hemde vol koekies want daarna hulle maats toe want dit koop seker vir hulle ander gunsies en gawetjies. Ek weet nie presies hoe dit werk nie, maar hulle vat sulke vragte en ek is bekommerd want hierdie koekies gaan dit nooit maak nie. Kom ons nou deur Vrydag aand en Vrydag aand laat toe ons nou hier begin opruim te sê hulle vir ons maar jy weet ons het nou weet ons is 50 vrouens wat ingegaan het en daar's 50 van die inmates wat ons nou bedien het en daar is nou dis nou sê net maar afdeling A en of die res van afdeling A sit mos nou nog daar in hulle selle en hulle is nou omtrent 123 of so iets ons moet vir hulle elkeen hier's klomp papier kardoessakke ons moet vir hulle elkeen so 'n halwe sak koekies pak. Maar weet te lekker. Jongens, ons maak hierdie klomp sakke oop en ons pak hierdie alle sakke is nou vol koekies en ek kyk hierdie koekies en ek dog, oef, jy weet hierdie koekies gaan dit nie maak nie. Maar so gaan die kardoessakke nou in tronk toe en dit word versprei onder die klomp wat nou nie die bediening die naweek bywoon nie. En weet jy, Saterdag, Vrydag kom en ons het nou nog die res van die vaal koekies uitgedeel en ons begin al by die beter koekies en teen Saterdag aand toe sê hulle vir ons, okay, julle weet nou die res van afdeling A is nou 123, maar ons gaan vanaand vir afdeling B ook koekies gee. So toe pak ons nou hier, sê nou maar 230 sakkies uit en ons het vir almal koekies ingesit en dit is versprei onder hulle. En weet jy, toe ons nou by Saterdag kom, die vet weer toe, jy weet, maar elke nou en dan, dan, jy weet, maar jy weet nou mooi, jy weet, die kantoor is net so 'n klein kantoorkie en ons het nou al die begin van die naweek al die koekies uitgepak en versprei en gesorteer en ewe skielik dan staan hier maar net nog 'n boks en dan maak ons hom oop, dan sit koekies en dan, jy weet, nog so later dan kry ons maar hier so 'n stuk plastiek houer en daar's dan maar net koekies in. Maar wat die oulikheid van dit alles was, is dat, weet jy, ons het teen Saterdag nooit koekies oopgemaak wat eintlik Donderdag en Vrydag koekies was nie. Dan is dit Saterdag koekies, jy weet, dit is koekies met cherries op en koekies wat vir daai dag bedoel is. En weet jy, die uiteinde was, ek dink teen Saterdag aand het ons seker omtrent 300 of oor die 300 sakke koekies gepak en vir almal versprei binne en die hele tyd die tafels vol koekies gehou. En teen Sondag namiddag toe ons begin oppak, toe het ons seker hierdie hele 300 of 400 sakkies koekies gepak vir al die inmates wat nie die naweek bygewoon het nie. En ons het die hele dag koekies op die tafel gehad en ons het vir elkeen van die inmates 'n roomhuisbak vol koekies gepak van die beste koekies wat oor was, want dit Sondag koekies. En vir elkeen van die klomp wat
ook inmeis was wat vir ons gehelp het in die kombuis, hulle was ook 'n vraag. En vir al die personeel van korrektiewe dienste wat betrokke was en daar by die tronk werk, het ons allemaal 'n roomhuisbak vol koekies gepak. Soveel koekies was daar gewees. Ja, en weet jy wat ek toe op die uiteinde besef het, ten die einde van die naweek, is dat die koekies het net nooit opgeraak nie. Want elke nou en dan was daar net eenvoudig nog koekies in daai kantoor gewees, in die koekiekamer. En ons het net aanhou bly uitdeel, dit was so lekker. En weet jy wat ek absoluut besef het, is ons dien 'n God van detail. Hy is ingestel op groot detail, want ons het nooit ooit oor die naweek 'n houer oopgemaak, sê net maar dit was Saterdag, het ons 'n houer oopgemaak met Vrydag koekies nie. Ons ook die houer oopgemaak met Sondag koekies nie. Die houer wat ons dan ontdek het daar in die koekiekamer was absoluut koekies vir Saterdag. En ons het nooit op 'n Sondag koekies ontdek wat Vrydag of Saterdag koekies was, en dit was Sondag koekies. En wat ook wonderlik is, buiten dat ons 'n God van detail dien, dien ons 'n God van abundance. Want daar was net so oorvloed, so massa, dat het net, was net almekaar hierdie massas wat daar was. My hartjie rein daai in daai gebeekie. Ja. En toe begin leer hy nou rympies by die skool, toe bid hy weer een aan toe, sy binnekantjie klein, maak my hartjie rein, want waar het jy al ooit gehoor van 'n sterkie van agter en 'n sterkie van voor?